Goeiemôre, liewe vriende. Ja, dit was 'n lang ruk laas nadat ons reis voortgesit het deur die boek Openbaring. Daar het 'n klomp goed in die tussentyd gebeur wat gemaak het dat ek nie hierby kon uitkom nie. Maar hier is ons nou weer. Openbaring hoofstuk 21. Ek wil vra dat julle dit eers gou-gou gaan lees. En gaan seker maak dat julle die inhoud daarvan daarom ken op 'n manier sodat ons gesprek makliker kan vloei. Hier gaan dit oor die nuwe hemel en die nuwe aarde. En alles, maar letterlik alles word nuut. In hoofstuk 21 is daar 'n paar groot verrassings wat vir ons wag. Aan die een kant die glorie van die nuwe stad Jerusalem en die nuwe aarde. Aan die een kant ja, en aan die ander kant is daar ook 'n verskil tussen die nuwe aarde en die ou aarde. Wat was gaan lyk anders as wat gaan kom. Of miskien andersom, wat kom lyk anders as wat was. Kom ons duik in die hoofstuk in. Heel eerste moet ek die begrip hemel en aarde net so bietjie verduidelik. Ons lees in Genesis 1 vers 1 dat God hemel en aarde geskep het. Hierdie frase in die Bybel is gewoonlik 'n aanduiding dat hier gepraat word van die hele geskape heelal. Tot die heel verste ster word hierby ingesluit. Nou die tweede belangrike ding wat ons ontdek is dat hierdie hemel en aarde, so lees ons in 2 Petrus 3 vers 5 tot 7, al een keer in die verloop van die geskiedenis vergaan het. Dit was in die tydperk van die sonvloed, in die tydperk van Noag. En na die sonvloed het God die wêreld, die hemel en aarde weer begin herskep. Die hemel en die aarde van vandag word vir die oordeelsdag dan ook bewaar. As alles nie met water nie, maar uiteindelik met vuur sal vergaan. So gebeur dit dat ons hier lees in Openbaring 21 dat die apostel Johannes 'n nuwe hemel en aarde sien. Die eerste hemel en aarde, dit is die hele skepping, het verdwyn in die vuur van geregtigheid. Die ou hemel en aarde wat ek en jy ken, het vergaan in die vuur van geregtigheid. Nou in sy plek verskyn die nuwe Jerusalem, die heilige stad wat van God af uit die hemel kom, van bo af en in alle opsigte, liewe vriende, totaal nuut is. So sal ons ook in die res van die hoofstuk sien. Volmaak en heerlik en skoon soos 'n bruid wat haar gereed gemaak het of gereed maak om haar bruidegom te ontmoet. Hier is een van die eerste verrassings. Die see sal nie meer daar wees nie. So vir die wat 'n strandhuisie nou het, het ek ongelukkig slegte nuus. Daai strandhuisie gaan nou ver van die see al wees. Want in die nuwe hemel en aarde, die nuwe stad, die nuwe Jerusalem, gaan die see verdwyn. Waarom?
Want in Openbaring het ons gesien dat die see een aanduiding is, symbolisch tenminste, van die sondige en satanische. Dis die draak wat uit die see uit opkom. Daar is die bose, was die woonplek, sy woonplek was die see gewees. En dan die wereldstad waarvan gepraat word, is natuurlijk Babel. Babel verteenwoordig hier die wereldstad as die goddelose stad, wat dier die oordeelsvuur van God vergaan. Maar hy word hier geteken, dat hy geen bedreiging meer inhou vir Godse volk nie. Die kerk is afgesonder, een kant gesit, hy geheilig, as bruid vir die komende bruidegom, en wat met sy bloed aan sy bruid verloof geraak het. Die verloofring, as het ware, wat God vir, as bruidegom vir die kerk gegee het, was die bloed van Jesus Christus. Die kerk is afgesonder as bruid vir hierdie komende bruidegom. Hy is op pad. Johannes sien dat die nuwe kerk neerdaal van God uit die hemel. Nou, die interessante is die werkwoord wat hy hier in die Grieks gebruik. Hierdie werkwoord staan in die teenwoordige tyd en dui 'n voortdurende proses aan. Nou, hier is die belangrike wat ek en jy moet hoor. Elke keer as iemand tot bekering kom, elke keer wat ons iets doen in hierdie wêreld wat heling en heelheid en genesing bring, bring een stukkie van Godse nieuwe aarde en hemel nader aan ons. In een sekere sin, lieve vrienden, sou ons kon sê, ons wat glo en die bruid van Christus is, het nou reeds in hierdie wêreld al iets van die nieuwe aarde en die nieuwe hemel. Iets van die koninkryk van God, want hy heers oor ons lewens. Dan is daar 'n volgende belangrike ding wat vir ons vertel word in vers 3. Daar word vertel dat God tussen ons gaan kom tabernakel. Nou onmiddellik moet jy die Ou Testamentiese prentjie kry van Israel wat deur die woestyn trek en in die middel van die kamp is die tent opgeslaan van Godse teenwoordigheid, die tabernakel. En God het daar gewoon, terwyl die volk daar gekamp het. In die dag het 'n wolkkolom oor die allerheiligste gehang, en in die aand 'n vuurkolom, om sy teenwoordigheid daar tussen hulle uit te beeld. Nou sê Johannes, God gaan kom, en hy gaan sy tent kom opslaan tussen ons. Bedoelende dat hy by ons sal wees. Hy sal nie meer ver van ons afwees nie, hy sal nie afwesig van ons wees nie. Ons sal hom beleef asof hy hier tussen ons is. Daar gaan geen hindernis wees tussen ons en God nie. Geen onvolmaaktheid nie. Geen simboliek meer nie. Maar God sal in ons wees en ons in God op 'n volmaakte wyse. Wat 'n wonderlike troos is dit nie, liewe vriende. Dat God nie meer ver af gaan voel nie, maar naby en by ons. Dan sê die Gees vir Johannes,
Skryf hier die woorde op, want hulle is betrouwbaar en waar. Onthou dat hier die boek aan die vroege kerk ook in een tyd geskrywe is van vervolging en swaarkry. En die waarheid moet hulle hoop en verwachting sterk kon maak. Die waarheid dat God nou reeds op een manier sy tent tussen ons kom opslaan het, moet hoop bring wanneer daar een twyfelmoedigheid by ons ontstaan, wanneer ons bekommerd is oor die toekoms. Ons kan gerus dus aanhou hoop, wil die tekst vir ons sê. God is tussen ons. Ons lees ook in vers 5, hy wat op die troon sit sê, kyk, ek maak alles nuut. En weer een keer is daar die werkwoord wat gebruik word in die onvoltooide teenwoordige tyd. Christus is dus in een voortdurende proces bezig met die herstel van die sondige wereld. Die heeltyd is hy bezig. Hy is in ons wereld oral en altyd teenwoordig, en hy is besig om die sondige gevalle wereld te herstel. Hy begin nou deur die werk van die Gees in wedergeboorte en bekering by die hart en die gees van die mens. En daarna, op die laaste dag, sal hy alles voltooi. Een nieuwe hemel en aarde sal kom, een nieuwe volmaakte bestaan, en bestel, en een ewige volmaakte lewe en in heerlikheid, waar daar geen leed en smart en pyn en dood en hartseer meer sal wees nie. Wat een wonderlike troos is dit nie, vriende, dat Jesus nou reeds, al lyk het nie altyd vir ons so nie, reeds besig is in die wêreld. Ons moet vir die Here vra dat hy ons geestes oog sal oopmaak, sodat ons kan sien waar hy besig is in die wêreld. Sodat ons saam met hom, by hom kan aansluit in die werk waarmee hy besig is. Vers 6 sê dit het klaar gebeur. Dis nie 'n pie in the sky when you die nie. Dit het reeds begin met die eerste koms van Christus. Markus 1 vers 15 sê Jesus die koninkryk het naby gekom. Bekeer julle. In vers 8, terwyl die kerk die heerlikheid van die ewige lewe in die nuwe stad beerwe, sien ons daar in die verte die optog van die goddeloses, wie se pad loop na die verderf, na die ewige afgrond, na die tweede dood. Waar die goddeloses al ewig op die aanval was en die kerk probeer onderkry het, het ons nou 'n prentjie van hulle laaste dag, die tweede dood. Wat kan ons hieruit vir onsself vandag leer, liewe vriende? Nommer 1, maak seker jy behoort aan die kerk van Christus, die ware kerk, van gelowiges wat al dageliks bekeer en volhard, totdat die oorwinning uiteindelik behaal is. Laat die Heilige Gees toe om jou dageliks te vernuwe en te verander na die beeld van Christus toe. Maak jou as bruid van Christus gereed vir die dag, wanneer hy weer verskyn.
so kom die koninkryk reeds nou in jou leven en deur jou leven. Daar waar jy woon en werk en speel. Leef die nieuwe leven wat hy aan jou gegee het, nou reeds. Is nie iets wat jy kry die dag as jy eers sterf nie. En die Here sal jou lei en bystaan en bewaar, totdat jou voete in die ewige stad van God staan. Lieve vriende, dit bring ons dan by die hoogtepunt van die visioen van Johannes. Deur die Gees meegevoer, sien hy die heilige stad, die bruid van Christus, die kerk van die ewige lewe. Johannes sien nie hoe die stad self lyk nie, maar hy kry so 'n blik, 'n simboliese wat in simboliese taal verduidelik word, 'n blik op die heerlikheid daarvan. Die engel neem hom na 'n hoë berg sodat hy kan afkyk op die nuwe stad en dit kan sien. Van die gewone posisie van die aarde af kan die mens hierdie nuwe wonderlike heerlike stad nie sien nie. Hy moet deur die Gees opgelig word en van bo af afkyk. Dis 'n nuwe aarde en 'n nuwe hemel wat nie met aardse maatstawwe gemeet of begryp kan word nie. Die stad is die vervulling van Godse verbondsbeloftes. Vers 9 meld dat een van die engele die bakke van die laaste pla aan Johannes hierdie nuwe stad kom wys. Babylon het geval en die nuwe stad van God is die oorwinnaar, wys hy vir ons, wat deur die oordeel van die pla heen bewaar gebly het in die genade van God. En Babylon, soos dit beskryf word, die hoerstad, is vernietig. Dis interessant dat dwarsdeur hierdie boek Openbaring word die kerk met 'n vrou vergelyk of met 'n bruid. Hierdie bruidskerk is die volmaakte en geseënde teenpool van die slegte vrou, Babylon, wat die wêreldgees voorstel. Die stad is absoluut heilig, kristalhelder soos opaal. Dis die betekenis van die pragtige edelsteen, se glans wat van die stad af uitskyn. As ons 'n bietjie kyk na die boustyl van hierdie stad, verse 12 tot 14, dan sien ons hy het 'n hoë muur wat praat van absolute veiligheid en beskerming. Hy hou alles wat onrein en onheilig is uit. Hy het 12 poorte en hy gee toegang tot die stad. 12 is die volheidsgetal van God, 3 maal 4. En word met die 12 poorte aan ons getoon dat daar oorvloedige geleentheid is tot toegang tot hierdie stad. Van alle kante af is daar toegang. Die stad is nie 'n tronkvesting nie, maar een van ewige vryheid en vrede. Vrygemaak deur die evangelie van Christus. Daar is 12 fondamente ook. Strek van poort na poort.
fundament bevestig die eeuwige en blijvende waarde van die stad. Niks zal het ooit kan vernietigen. In die naam van die 12 apostels staan daarop geskrywe, dit wil sê die boodskap van die apostels is die fondatie van hierdie nieuwe stad. Dan sal die 12 stammen, wat die Oud Testamentiese kerk voorstel, die 12 stammen van Israël, ook hulle name is geskrywe op die poort. En die 12 apostels van die Nieuwe Testament, deze kerk op die fundamenten. Hierdie symboliek teken die werk van God in die geschiedenis. Die Oud Testamentiese kerk het rondom Jerusalem gesentreer. Nieuwe Testamentiese kerk rondom Christus. En die Nieuwe Jerusalem, die eeuwige lewe, kom deur die Ou en die Nieuwe Testamentiese kerk tot stand. Deur die hele kerkgeschiedenis heen was en is God dus bezig om die nieuwe en heilige stad voor te bereiden. Een eeuwige koninkrijk, vrij en daar is vrije en feestelijke toegang daartoe. Dan kom ons bij vers 15 en 17 uit. Die engel meet die stad volgens of met een gouden meetstok. Die goud spreek van absolute betrouwbaarheid. Die stad zal in alle opzichten ooreenstem met die heilige raadsplan van God. Hij zal heilig, volmaak en goed wees. Die stad is, sy afmetings is die van een precieze kubus. Nou, dit is interessant, want in die tempel van destijds was die allerheiligste ook een precieze kubus. En dit was die woonplek van God daar, die allerheiligste. Hier wordt weer voor ons gesê dat hier die nieuwe stad, wat een precieze kubus is, ook Godse woonplek nou zal wees. Twaalfduisend is een getal wat hier voorkom. 12.000 kilometer in al die dimensies van die kerk. 12.000 breed, 12.000 hoog, 12.000 wijd. Al drie die dimensies. Wat symbolisch voor ons sê, 3 die getal van God, 4 die getal van die skepping, 10 die afgerondheid. Word daardoor uitgedrukt drievoudig. Want die 12.000 is 3 maal 4 maal 10 maal 10 maal 10. Hier, in hierdie nieuwe stad, gaan God en mens in volmaakte vrede en harmonie saamwoon. Die muur rondom die stad wordt weergegee as 144 meter. Weer een keer, onthou julle die 144.000 wat gered zou worden, dui op die volheid, dat niemand verloren zal gaan nie, en die muur zal bescherming en ondeurdringbaarheid en absolute veiligheid aan die inwoners en geluk aan die inwoners bring. Die bouwmateriaal, daarvan lees ons in vers 18 tot 21. Die kostbaarste edelstene en goud word gebruik. Die muur is van opaal en die stad self van die suiverste goud wat soos 'n spieël blink. Heerlijkheid en rijkdom en heiligheid word hier in die oortreffende trap aan ons beskryf. Die fundamente is met kostbare edelstene versier en skitter in ware rijkdom en veelkleurigheid. Die kerk is toch die triomferende kerk van Christus. Die uitverkorenis is een gebouw, een tempel van God wat deur die rijke genade
van die wijsheid van God gereed is, uit die verderf. Die verscheidenheid van kleren, van die edelstenen toon aan ons die heerlijke deugde en veelzijdige wijsheid van God. Heerlijkheid, reinheid en zuiverheid zal in hierdie stad die boottoon vier. Wat leer ons oor die inwoners? Hier is een paar verrassings weer een keer. Wat die inwoners of bewoners van die nieuwe stad betref, oortref dit alles wat ons in aardse norme ken. Nummer 1, daar is geen tempel, geen kerk meer nie. Want ons het nie meer een tussenganger nodig wat ons help om by God uit te komen. Nie. Ons het geen, want Christus was die volmaakte tussenganger. Ons het niemand anders nodig om aan ons die woord te verduidelijken, iets van Godse teenwoordigheid voor te stel nie. Want Christus gaan self by ons woon. Daar gaan geen son en maan wees nie. Want God se self sal in soveel heerlijkheid daar woon, dat die tempel onnodig is, en sy heerlijkheid sal so skitter in die glans, dat dit elke mense levenslig sal wees. Daar sal ook geen nacht wees nie. Want die lig van God verdryf alle donker en duisternis, sonde, onreg, smart en pyn. Hy is die lig vir die nasies. God self is 'n inwoner van hierdie nuwe Jerusalem. Hy woon volledig onder en tussen mense. Tweedens is die nasies en die konings inwoners van die stad. Hier word net weer een keer beklemtoon dat het nie eksklusief is om deel te wees van die koninkryk van God en deel te wees van die nuwe stad Jerusalem. Maar dat God almal en alles insluit wat die knie voor hom buig. Ongeag jou taal, jou kultuur, jou kleur, jou geslag, jou status. Derdens, niemand wat nie met die bloed van Christus gewas is, sal in hierdie stad woon nie. Leer vers 27. Vriende, wat 'n ongelooflike prentjie kry ons nie van Godse plan met ons. Die wonderlike en die belangrike om raak te sien is dat het reeds aan die gebeur is. God is reeds besig om hier nou sy koninkryk te laat kom. Daar sal wel 'n tyd wees wanneer het volledig en meer duidelik sal wees vir ons, waar ons die heerlikheid daarvan in sy volheid sal beleef. God is nou besig om mense gereed te maak vir die nuwe hemel en aarde, die nuwe skepping. Hy is besig om deur sy gees in die harte van mense te werk en hulle al hoe meer na die beeld van Christus te verander. Hy is hier besig om hulle wat die rug op hom gekeer het, 'n laaste kans te gee om na hom terug te draai. Ek en jy het die verantwoordelikheid om die woord van God te bring, om die genade te verkondig, om die leringe van die apostels aan mense te bring, sodat hulle ook 'n stewige fondasie het, waarop hulle geloofslewe, geloofshuis gebou kan wees. Baie dankie dat jy saam gekyk het en dat jy saam op reis is. Volgende keer sluit ons Openbaring af met hoofstuk 22. Baie dankie.